Spreuke, hoofstuk 10. 'n Kind wat verstandig is, maak sy pa bly. 'n Seun wat dwaas is, maak sy ma hartseer. Goed wat onwettig verkry is, bring geen blywende voordeel nie. Om reg te lewe, red 'n mens van die dood. Die Here laat regverdiges nie honger ly nie. Hy vervul nie die begeerte van die goddelose nie. Mense wat lui is, word gou arm. Hulle wat fliks is, word ryk. Die verstandige mens samel sy oes in wanneer dit ryp is. Hy wat in die oestyd slaap, bring skande oor homself. Die regverdige word geseën. Die slegte bedoelings van goddeloses steek hulle weg agter woorde. Die wat reg lewe, sal onthou word. Hulle wat verkeerd gelewe het, sal gou vergeet word. 'n Mens met verstand aanvaar bevele. Hulle wat onsin babbel, bereik niks. Die een wat opreg lewe, staan vas. Die een wat kronkelpaaie loop, kom tot 'n val. Hy wat skelmstreke uitdink, veroorsaak moeilikheid. Hy wat aanhou onsin praat, kom self tot 'n val. Die woorde van die regverdige is soos 'n fontein van lewe. Die woorde van goddeloses steek slegte bedoelings weg. Haat bring rusie. Liefde bedek wat verkeerd gedoen is. Iemand wat insig het, sê dinge wat verstandig is. Die een wat onverstandig is, kry slae. Wyse mense versamel kennis. Dwaase se gebabbel bring teëspoed. Die ryke se eiendom gee vir hom beskerming. Armoede is die arme mens se ondergang. Wat die regverdige verdien, gebruik hy om van te lewe. Wat die goddelose verdien, verkwis hy op oortredings. Mense wat hulle laat reghelp, is op die pad na die lewe. Hulle wat regwysings verwerp, laat ander verdwaal. Wie sy haat agter woorde wegsteek, is 'n leienaar. Hy wat skinderstories versprei, is 'n dwaas. Meer woorde bring nie minder sonde nie. Hy wat sy woorde tel, is verstandig. Die woorde van die regverdige is soos gekeurde silwer. Die gedagtes van die goddelose is min werd. Die regverdiges bring lewe deur hulle woorde. Die dwaase vernietig hulle self weens 'n gebrek aan gesonde verstand. Dit is die Here se seën wat rykdom bring. Hy gee nie hartseer daarmee saam nie. Dit is vir die dwaas lekker om skande te maak. Mense met insig geniet die wysheid. Goddelose mense kom die dinge oor waarvoor hulle bang is. Die regverdige kry waarvoor hy gehoop het. Wanneer teëspoed kom soos 'n stormwind, is goddeloses daarmee heen, maar die regverdiges bly stewig staan. 'n Lui mens is 'n aanstoot vir die wat hom werk gee. Hy is soos asyn tussen die tande of soos rook in die oë. Hy wat ontzag het vir die Here, maak sy lewe langer. Hy wat sonder hom lewe, sy lewe word kort geknip. Die regverdiges kan vreugde verwag, maar goddeloses het geen hoop nie. Wat die Here laat gebeur, versterk die wat reg lewe, dit vernietig hulle wat kwaad doen. Die regverdige sal nooit wankel nie. Die goddeloses sal nie in die land bly woon nie. Uit die mond van regverdiges kom wysheid. Die tong wat kwaad saai, sal afgesny word. Die regverdige weet wat die gepaste dinge is om te sê. Wat die goddelose sê, bring moeilikheid.